Slimmer werk begin hier. So. Hallo en welkom by Aitsa. Ek is Piet en dis ek wat vir jou wys hoe om AI te gebruik prakties in jou lewe, jou werk of jou besigheid. Vandag gaan ek vir jou wys hoe om jou e-posse te konnekteer met Claude en dan ook hoe om jou e-posse te bestuur. Kom ons spring aan die werk. En as jy onthou van die eerste video af, ons het 'n lair gemaak waarin ons moet werk. So kom ons gaan hierso. Dit gaan daai ene wees. Dan sê jy "always allow". So jy moet altyd in die lair werk wat jy gemaak het. Okay? Anders te gaan, as jy nie in die lair werk nie, dan gaan al die konteks verlore. So ons het in daai lair dan nou die kwotasie gemaak in die eerste video en in die tweede video 'n faktuur gemaak. So ons gaan daarna customize toe, dan gaan ons connectors toe. Dan wil ons nou ons e-mail konnekteer. Ons e-pos, né? Nee? So ons gaan, ek het 'n Gmail gemaak. Dan gaan jy hier in, dan gaan hy nou vir jou vra. Kom ons gaan sommer daar, Piet. En dan sê hy "you're signing back in". As jy dit vir die eerste keer doen, gaan hy vir jou vra wat jy wil hê hy moet doen. So jy kan byvoorbeeld sê dat hy net e-posse mag lees en hy kan drafts skryf, of laat hy kan lees en e-mail skryf en e-mail stuur. Okay, so as jy versigtig wil wees, kies net die lees en die drafts opsie, want dan gaan hy vir jou kan drafts maak en jy gaan in jou drafts ingaan en as jy sien is reg, dan druk jy op send. Okay, so ons sê continue en dan gaan ons terug in Claude in en daar is ons. Okay, connected to Gmail. So nou ja, ek het nou 'n fop e-pos gestuur na my e-posadres toe. As julle onthou, ek dink dit was die eerste video of die tweede video, het ons 'n kwotasie gemaak vir Sarel Seemonster. So kom ons sê "Hey Claude, please check my emails and let me know if there's anything we should do." Okay. So ek het 'n fop e-pos gestuur na my e-mailadres toe en gesê ek is Sarel Seemonster en ek wil graag die kwotasie aanvaar. So kom ons kyk wat sê Claude terug. En daar is dit. So jy sal sien hy het nou die e-pos se gelees en hy sê "Sarel Seemonster accepted the quote today 6:24, short Afrikaans note from botma.pj@gmail.com." Dis ek. Ek aanvaar die kwotasie wat gedoen is. So dan is dit nou net klomp ander goed. Ek het nou soos die week vir my Instagram opgeteken en YouTube en al daai goed. En dis nou maar net verification kodes. Dis nie regtig iets wat jy moet doen nie, ja. So nou vra hy vir my, "What would you like me to do next?" So jy sê "draft Sarel's invoice". Kom ons sê "draft Sarel's invoice and reply to Sarel". Okay, dan klik ons stuur en dan gaan hy die invoice maak vir Sarel. Onthou, in die lair wat ons het, het ons 'n ander lair met kwotasies in waar al die kwotasies gestoor word. So hy gaan nou eers gaan kyk na die kwotasie, dan gaan hy die invoice, die faktuur maak en dan gaan hy die faktuur vir Sarel e-pos. Okay. O, hierso vra hy nou waar is hy? Dan gaan ek net vir hom sê "the quotation is in our quotes folder". Okay. Ek kan nie onthou, ek dink dit was R10 000 gewees. Ek sal net sê, so in die begin obviously leer hy nou nog, né? Nee? So dit is nou die eerste keer wat ek dit op die rekening doen. So hy gaan altyd vra as hy nie weet nie, wat 'n goeie ding is. So hy gaan nie net doen, kom ons gaan gou hierso choose folder. Kyk so. Nou wonder ek of het ek die verkeerde een dalk gekies. Ek dink so. Ek het dalk, dit is so, dis eintlik my fout. So hy het nou die regte ene en nou het hy die Aitsa demos. Dit is hier waar ons doen. Daar lees hy die quote. So jy sal sien en dan gaan hy vir ons die faktuur maak. Jammer, Claude, dit is Piet se skuld, nie Claude se skuld nie. So maar in elk geval, as jy begin ook, so jy sien hy vra baie vrae. Hy gaan dis maar soos om iemand te leer wat vir jou werk basies. In die begin is daar baie vrae en dan later aan, soos wat jy die skills ook maak, soos wat ek vir jou gewys het, gaan jy basies net intik hierdie van wat het ons gedoen vir die invoice? Ja, new invoice, /new invoice en jy gee die besonderhede en hy maak dit. So dis hoe maklik soos dit. Jy sal sien hierso het hy nou die kwotasie, hy het die besonderhede en daar sê hy nou "Now I'll spin up the invoice skill", né? Nee? So ons het daai skill create in die vorige video waar hy invoices mee maak. So hy weet presies hoe om dit te doen, hy gaan dit gou doen. En daar is die faktuur. Mooi so. Lyk pragtig, lyk pragtig, lyk pragtig. En daar is hy besig om die draft e-mail in die Gmail account te maak. Claude wants to use, sê allow for all tasks. Ons lewe maar op dun ys, nê? Nee? Ons sê vir hom hy kan doen net wat hy wil. En daar is Sarel See Monster se faktuur. Kom ons kyk gou hierso wat het gebeur hier in die e-mails. Okay, so daar was die original een wat ek gestuur het. Nou gaan ons na drafts toe, so ons gaan nou sien hierso. Hallo Sarel. Daai was nou 'n fout geweest, so ek sal net vir hom moet sê om dit reg te maak. So as jy in programmering werk, dan is daai slash met die terugslash met die n is 'n new line. So dit is basies hy het dit verkeerd daarin gesit, maar ons gaan nou net vir hom wys hoe om dit reg te doen. Okay, dis nie die einde van die wêreld nie. So jy sal sien ek. Nou sien. En daar is sy. So dan kan ons basies net hierso gaan, kom ons gaan met uit sy demos, uit sy invoices, daar is Sarel Seemonster se invoice en ek stuur hom. Maar wat ek ook vir jou wil wys, is ons kan basies vir hom sê, so hierso het hy nou 'n draft gestuur. Kom ons gaan terug Claude toe en sê ek vir hom, "Thank you. Use my computer to send the email to Sarel using Outlook." Okay. Dan sê ons vir hom dit. Dan kyk ons wat gebeur. Hy gaan nou basies beheer van die computer oorvat. En dan sal ek wil dit gou vir jou wys. So hier is my hande. Ek gebruik nie nou die rekenaar nie. Kom ons kyk wat doen Claude met die rekenaar. Nou, gaan hy. Ek gaan nou begin tik. Gaan hy. En nou moet hy die attachment aansit, né? Nee? So hy gaan nou die leer soek. Daar het hy hom. En daar het hy die leer. Die faktuur, jammer. So jy sal sien daar's so klein oranje dingetjie rondom my skerm. Ek weet nou nie of dit op die screen recording gaan wees nie, maar dit is net basies om te sê dat Claude is besig om jou rekenaar te gebruik. En daar stuur hy hom. E-mail sent. So wat lekker hiervan is as jy byvoorbeeld nie by die huis is of by die kantoor is nie, jy los jou rekenaar aan en jy kan met Claude praat. Hierso is 'n ding wat hulle noem dispatch. So as jy daai dispatch doen, dan kan jy basies op jou Claude app op jou foon net vir jou rekenaar boodskappe stuur en hy kan jou rekenaar gebruik soos wat 'n mens hom gebruik. So jy kan vir hom dan sê, hoor hierso, gaan kyk gou vir my in daai folder, ek kort hierdie dokument of hierdie. Details van daai dokument. Jy weet, sulke tipe goed wat baie lekker is. So as ek byvoorbeeld sien daar kom 'n e-pos deur wat daar voor 'n faktuur of 'n kwotasie of enigiets moet gestuur word, vat ek my foon, ek stuur vir Claude 'n boodskap en hy e-pos die nodige wat die mense voor gevra het. So wat jy ook kan doen met die e-posse, is hierdie schedule tasks. So vir dit moet jy ook onthou, jou rekenaar moet altyd aan wees. So ons sê, kom ons sê, oggend e-posse gaan deur my e-posse en stuur vir my 'n opsomming waaraan ek moet aandag gee. Jy kan dit rank van die belangrikste tot die nie belangrikste. Since frequency kan ons sê jy kan dit hourly, daily, weekdays, weekly maak. Kom ons maak hom daily. Maak hom 6 uur in die oggend sodat hy alles kan doen voor jy uit is, soos uit se demos, always allow, so jy kies jou leer ook hierso weer. Ek het nou van die begin deur die verkeerde leer te kies die hele ding opgeneem so half, maar ons is daar, ons is daar. So nou kan jy net hierso sê check my, ek het dit nou eintlik hierso, dit moes nou eintlik hier gekom het. Maak ons daai net so. Kom ons sê sommer net e-pos updates. Okay. En dan save ons hom en dan elke oggend 6 uur gaan hy ingaan. Hy gaan die e-posse kry en as jy by jou rekenaar is, sal hy vir jou sê dit is wat jy nou moet doen. Dit is die belangrikste en daai dinge. So daar's nog goed wat jy kan doen. Daar's nog baie goed wat jy kan doen met e-posse, maar ons gaan nou bietjie lank aan. Ek sal nog 'n video maak oor e-posse, want daar is byvoorbeeld goed wat jy kan doen, soos om die Claude te leer hoe om in jou stem te skryf sodat dit soos jy klink. So daar's baie sulke goed wat jy kan doen om dit net beter en beter te maak. Maar ja, dit is dan dit vir vandag. Dankie dat jy saam gekuier het. Ek is in die volgende video terug en dan gaan ek jou 'n bietjie wys hoe om jou week te beplan met AI. So met jou kalender, met reminders, dit maak jou lewe net soveel makliker. Alles van die beste. Ek is Piet. Groete.